En hoe oud is jij vandaag? 7. Is dit? En gaan jij al school? Nog niet. Nog niet? En wat doe jij bedags? Verjaal jij vandaag? En wat doe jij elke dag? Wanneer is jij bij de huis elke dag? Niet elke dag, hè? Waar is jij elke dag? In mijn school. Bij wat is school? Als je 4 uur proberen bent. Hoe is dit waar jij is? En zeg ook voor mij, in wat straat woon jullie, weet jij? Berglaan 24. En wat is jouw ma's naam? Karin. En jouw pa? William. En dat jij boeties en sussies? Gelijk die sussie nie, maar ek het een boetie en sy naam is Julian. Is dit? En wat kan jij nog voor mij vertellen? Wat het jy nou weer gesê, wil jij wees as jy een dag groot is? Een dag nog pas. Is dit? En sê nou vir my, wat wil vader Kerstmis vir jou hierdie jaar bring? Jy nog iets wat ek is een luisje gebring het, wat is Is dit te baie? En het jy nog een oma? Ja, maar my opa is dood, want hy het kanker gekry. Ek het 2 oma's en 1 opa. En wat is hulle name, weet jy? Oma Yesterday en oma Dolly en opa Niek. Opa Niek is oma Dolly se vrou. Is dit? En waar woon hulle? Weet jy waar jou oma's woon? Die ander 2 kies woon in Port Elizabeth. Ma woon in Mosselbaan. Oeh, en waar gaan nou jullie vakantie? By die Karoo en by Port Elizabeth en by Mosselbaan. Verder by Tannie Lynette wat naby by Port Elizabeth is. Is dit, en sê vir my, wat die kleur is vir jou die mooiste? Enige kleur. Enige kleur, en wat die lekkers is vir jou die lekkerste? Enige lekkers. En wat die kos is vir jou die lekkerste? Erkies of pompoen of boentjies? Ek hou baie van pompoen en my pa hou nie van pompoen nie. Ek hou van patat en hy hou nie baie van pompoen. Is dit? En wat die kos met jou ma maak wat vir jou die lekkerste is, wat jy dan die aand die lekkerste eet? En dis enige kos. Is dit? Hou jy van vis en chips uit die café uit? Ja. En Kentucky? Ja. Kom, ons gaan nou partytjie, hoor. Sê eers gou my, waarop swaai jy? Swaai gou wat ek sien, wat doen jy? Wie het hier opgesit? Daai mense daar. Ja, kom. Sê daar by die auto villa staan. Daar was mense en dit was Manuele en Louis. En hy het daai ding so deel gegooi. As jy sien, mooi kyk, dan sien jy daar is 'n knoop. O ja. En nou swaai, jy moet hom nou swaai gou lekker sien, jongen. Jou mama gaan vir jou lekker hoog stoot. Moet ek sit gou, want ek gaan vir jou swaai. Ok. Tannie moet amper terug staan, nee. Oeh, Tannie is so bang vir houte. Gevaarlik. Sjiet, man, maar dis lekker. Waar is jy daar, gaan jy? Hussie. Hoor dit is te lekker. Sê gou vir my, wie is die vrou hier met die wit rok wat ek jou nou geswaai het? Is dit jou ma? Nou kom jy, ek gou vir jou ma sê. Luister hier so ma. Wat doen ma vir...